en my vriend gaan stap vir die eerste keer in 'n lang tyd na die dag. En hy vertel vir my hoe die skool, die hoërskool spesifiek, want sy seun is nou in die hoërskool, geweldige tol op hulle eis van aktiwiteite na skool met die atletiek en die sang ensovoorts en self vir my by my kinders wat nou in die hoërskool is, was dit ook 'n groot tol wat geëis word van na skool weer by die skool te wees, huiswerk ensovoorts. En sy spesifieke woorde was, hy dink het gaan nou meer normaliseer na al hierdie dinge, nadat die kinders meer gefokus gaan wees op skoolwerk. En het slat my om te dink hoe ons, wanneer vakantie is, geniet meeste van ons die feestyd. Want dan het ons nie daar verantwoordelikheid van vroeg opstaan, van skedules wat nagekom moet word, en kinders wat rondgery moet word, ensovoorts nie. Maar dan is het lekker, ons kuier saam, ons geniet mekaar se geselskap, ons hou van die lui lekker, miskien al by die see of by die bos, dit is, gaan net te lekker. En dan, wanneer jy huis toe gaan, wanneer jy al jou wasgoed klaar gewas het en jou venterwandjie uitgepak het en jou woonbaar skoongemaak het, begin die realiteit. Maar het jy agtergekom dat wanneer jy in die feestyd is, is jy meer vrywillig, is jy meer gespanne, is jy meer welwillend teenoor ander mense. Maar die vraag is, wat gebeur wanneer die feestyd verby is en ons weer moet aangaan met ons besige lewe? Jy weet, dat dan fokus ons so op die lewe dat ons baie dinge wat noodsaaklik is in ons lewens vergeet. En een van die goed is Kersfees. Kersfees speel so groot rol in ons lewens, maar ons maak net dit 'n jaarlikse ding. Ons maak dit net in een gebeurtenis. En ek wil vandag juist praat oor post-Kersfees. Wat gebeur na Kersfees tot die volgende Kersfees? Maar kom, ek lees vir jou net 'n teksvers, en Jesus homself praat in hierdie teksvers in Matteus 5 vers 14, en jy ken hierdie gedeelte baie goed, het al baie boodskappe hieroor gehoor. Julle is die lig van die wêreld. 'N stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ek wil dit beklemtoon. Hy sê, julle is die lig van die wêreld. En is dit nie ons roeping nie? God het Kersfees vir ons moontlik gemaak, toe hy sy seun aarde toe gestuur het. Maar dit is nie net daar waar dit stop nie. Dit is 'n voortdurende gebeurtenis in ons lewens. Jesus het ons vir ewig vrygemaak. Jesus het nie net gekom en was gebore nie, maar hy het gekom en geleef hier op aarde en hy het gesterf vir ons, sodat daar vir my vir jou vrymaking kan kom, sodat daar vir ons lewe kan wees. Dis Kersfees eindig nie na die vakansietyd nie. Dit is nou die tyd dat ons lig moet wees. Dis 'n splinte nuwe jaar waar mense Jesus se lig in ons lewens moet sien kan skyn. En dit is 'n groot aanpassing, 'n groot verantwoordelikheid wat op ons rus. Wat ons vergeet baie keer dit. Ons is geneig om Jesus op te helder in Kersseisoen met hoe mens wees, met dit wat ons gee, dit wat ons doen. Maar na Kersfees, wanneer ons die woonbaar se deur toegemaak het, skyn jy nog steeds Jesus se lig daar in jou, waar ook al jy is. As ons lig wil wees, moet ons vrygewig met ons gawes, talente, tyd, onsself en finansies wees. Dis nie eenmalige gebeurtenis wanneer ons so voel nie. Dit is 'n commitment wat ek maak. Nie teenoor mense of teenoor die kerkie. Dis 'n commitment wat ek maak teenoor God. En daarom moet ek dit hou en dit aanhou doen. Want ek is die lig.
Moet niet dat die normale gejaag jou wegtrek van God se doel in jou leven nie. Ons is so geneig om vastgevang te word in die gejaag van hierdie leven, dat ons God achterlaat, dat ons God een kant toeskuif, want ander dinge raak belangriker, die werk raak belangrik, familie raak belangrik, ek moet kos op die tafel sit, daarom het ek die tyd vir kerkie, daarom het ek die tyd vir God nie, daarom het ek die tyd vir die Bybel lees nie, daarom gee ek nie, want ek het nodig om eers te ander goed in voor te sorg. Maar wat dan? God roep ons om altyd lig te wees, oral waar ons gaan. En sy roeping is dis dan, om altyd lig te wees, oral waar ek myself bevind. En daarom moet ek altyd gereed wees. Maak nie saak wat die omstandighede is nie. Maak nie saak waar ek myself bevind nie. Maak nie saak hoe ek voel nie. Ek is geroep om lig te wees. Soos wat hierdie tekst vir sê, wees altyd lig. Altyd lig beteken, jy moet altyd aan wees. Jy kan nie net die skakelaar aan sit tydens die kerseisoen en dan weer afsit wanneer jy die tent wegpak nie. Kerswees moet elke dag, heel jaar, in jou besige skedule, nommer 1 wees. Want Jesus moet altyd nommer 1 wees. Sy geboorte, sy sterf vir ons, het een ewige lewe vir ons gebring. En daarom moet ons een ewige dankbaarheid, een ewige hinke hê om vir hom te lewe. En sy lig te skyn, is dit maklik? Nee. Dat ons kom voor challenges gedurig deur, waar ons gechallenged word oor hoe lyk ons lig, hoe sterk is ons lig, skyn my lig of steek ek dit weg. Maar ek wil vir jou vandag aanmoedig. Moenie die lig toemaak of die kersseisoen toesluit agter die woordwaardering nie. Maar wees lig, wees kerswees. Wees God se ambassadeur, elke dag oral waar jy kom. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ek vir elkeen kan bid, waar ons deur hierdie besige lewe gaan, Here, en weer aan die begin van die jaar staan, na Kersfees, en alles weer in die normale besig wees kom. Maar mag ons normale besig wees nie ons wegvat van om lig vir u te wees, en vir u te leef. Mag ons eerste prioriteit wees om lig vir u te wees en vir u te leef. En daarna die besige lewe inpas. Help ons om ons so gelewe te kan leef. En u altyd te eer in al ons lewe. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.